Jy luister na Joy Radio, jou vriend en reisgenoot met Jesus. My naam is Tanya Verster en die program se naam is Hospivisie. Die program word vrylik beskikbaar gemaak deur Radio Kansel en word geborg deur die Abba Embrace Stichting. En Abba Embrace Stichting voer hulle visie uit deur mense te transformeer met behulp van landbou en disippelskap. In die ateljee vandag saam met Pieter Barnard is Alicia Brits en sy gaan gesels oor 'n alternatiewe leefstyl voordat sy bekeer was. Ons vertrou hierdie program sal jou raak vandag en ja, kom ons sit terug en luister. Dit is tyd vir Hospivisie en baie welkom dat jy geskakel het. Dit is heerlik om jou by ons te hê. En ek het 'n gas in die ateljee vandag met die naam van Alicia Brits. Alicia, baie welkom en dankie dat jy ingekom het. Dankie dat jy my genooi het. Ekskuus. Alicia, jy het vir ons gesê so voor ons op die lug gekom het dat jy het 'n alternatiewe lewenstyl gehad, en dat jy daaruit 'n getuienis het wat voortgevloei het. Vertel ons bietjie wat gebeur het. Deel jou getuienis met ons. Weet jy, Pieter, ja, my alternatiewe leefstyl was dat ek van vrouens gehou het. En dit was my neiging van standaard 7, ag, standaard 8, skus, graad 10 af wat ek regtig aantrokkenheid gevind het by vrouens en nie die normale manier van leefstyl nie. En ja, so ek moet ook vir jou sê, in hierdie leefstyl van my het ek altyd ek sal hartseer raak. Ek sal depressed raak oor ek nie die Here naby genoeg voel nie. Jy weet, dan gaan ek, dis soos 'n jaarlikse ding dat ek letterlik, ek word so hartseer en ek gaan in 'n gat in, want ek is so lief vir die Here, maar ek voel hom nie naby genoeg nie, maar tog het ek altyd geglo ek kan die leefstyl volg wat ek doen. Ek was oortuig daarvan. As mense vir my vra, ja, maar sal jy hemel toe gaan en sal jy gered word? Dan sal ek vir hulle altyd sê, my antwoord was altyd, weet jy, in die Bybel staan volgens jou geloof gaan jy gered word. Nou, ek sal graag enige iemand uitdaag om vir my daai skrif in die Bybel te gee, want dit staan nie so nie. Dis nie die waarheid nie, maar dit is tog hoe die duiwel my verblind het om altyd te glo dat wat ook al ek nou sê is die waarheid. En ek het so aangegaan met my leefstyl. Ek het van een meisie na 'n ander meisie gegaan soos die jare aangaan en nog steeds volgehou dat ek gered sal word. En toe kom ek by Dion Allers uit. Hy's een van my vriende vir baie jare nou al. En ja, hy het toe nou Soldiers of Christ begin. En ons was redelik 'n groepie mense wat saam kerk toe gegaan het en dan sal ons nou saam gaan en in die villages ingaan en ons sal vir die mense daar so gaan bid en ons sal bediening doen. En dit was regtig al wat ek wou doen. Ek wou na skool sendingswerk gaan doen het, maar tog het ek nog steeds in die leefstyl gebly. En maar om eerlik vir jou te sê, was ek altyd leeg. Ek het waarlik leeg gevoel. Ek het altyd gevoel ek is nie goed genoeg nie. En dan kom die volgende persoon, die volgende meisie, en ewe skielik laat sy my goed voel. Ek voel genoeg. Ek is genoeg. En jy weet, dan is dit nou maar net weer dieselfde ding. Oor en oor en oor en verhouding na verhouding en min wetend wat werklik die waarheid is en hoe seer ek die Here maak. En so 2007 toe het ek 'n oproep gekry van Dion Allers af wat toe nou toe sy nog in Tzaneen en ek het getrek Pretoria toe. En my hele familie is toe nou nog in Tzaneen en hy sê vir my, "Alicia, asseblief, kan ek jou sien?" En in daai tyd toe bly ek saam met my huidige meisie en haar ma-hulle. En ek sê toe, "Is reg, jy kan met my praat." Maar my meisie kom toe nou saam en ons gaan toe McDonald's toe. En hy sê vir my hy het 'n droom van my gehad en in hierdie droom het die Here vir hom baie duidelik gewys dat ek is diep in die hel. Ek is daar en hy moet my waarsku. En met daai, jy weet, dit het altyd by my gebly. Maar dit is ook nogals moeilik vir hom, want in daai oomblik Is die persoon saam met wie ek is sy besig om met my hare te speel, maak so wat niks is nie, jy weet, dit is nogals provoking. Ekskuus vir die Engels. En dit was moeilik om te hoor, maar daai persoon saam wie ek toe nou was, is toe nou okay, dis niks. Moenie jou nou worry daaroor nie. Jy weet wie jy is in die Here. Jy weet, daai manipulasie, daai regte gordyn wat die duiwel voor jou oë het. En ek het altyd gedink dis nie die waarheid nie. Tot 'n radikale ding in my lewe gebeur het. Ek het begin siek raak in 2013 en ek het baie keer die Here blameer, maar soos ek hom blameer, het ek hom ook so nodig gehad. Maar weer eens het ek nog steeds gebly. Ek het nooit 'n openbaring gekry by mens nie, maar ek het begin binne my het die Heilige Gees so begin te werk en my geroep en ek het meer en meer begin te luister. Tot hoe kan ek sê, in 2018 het ek actually selfmoord probeer pleeg. En die Here het my gehelp daardeur om vir my, die Maandag wat ek wou probeer het, was daar iemand by my huis en ek kon nie, ek wou myself hang. En daar was iemand by my huis en toe kon ek dit nie doen nie. Die Dinsdag presies dieselfde. En die Woensdag, en ek sien die gelukkige persoon by die werk. Niemand ken waarmee ek struikel nie. En dis asof die Here vir my sê, luister, Alicia, jy het hulp nodig. Want ek was op daai punt van ek's nie meer bang nie. Ek's glad nie meer bang nie. Ek is siek. Ek lewe in 'n wêreld waar almal 'n mens altyd kritiseer oor jou lewe. En dit is nie lekker net, raak net te veel. Finansieel is dit nie goed nie, alles raak net te veel. En toe die Here vir my gewys, okay, jy het nodig om hulp te kry. En ek het toe nou hulp gaan kry en dis asof ek letterlik in daai moeilikste tyd waar die Here altyd vir jou wil hê, daai vulnerability, het hy vir my gekry en vir my gesê, my kind, ek roep jou en ek is daar vir jou. Maar ek het dit nooit besef nie. En na 3 weke wat ek toe nou uit my hospitaal uitkom, toe het ek regtig nader aan die Here geleef. En maar nog steeds in die wêreld, nog steeds met 'n meisie. En dit my draaipunt, regte draaipunt wat so diep in my hart was toe ek in 2023, 2000, ja, 2023, toe ek in Namibië in Maart. En ek het by mense gebly waar ek altyd gebly het, as ek Namibië toe gaan vir werk, en hierdie vrou en ek het net begin te gesels. En sy was soos my ma as ek in Namibië is. En ons het net gesels en sy het vir my net 'n vraag gevra en gesê, "Alicia, wil jy gedoop word?" Sê ek vir, weet jy, ek wou nog altyd gedoop geword het. Maar ek het altyd geglo dat ek nie gedoop kan word nie, want my lewe is nie reg met die Here nie. En op daai oomblik toe bel sy nog 'n dame wat 'n sendelings werker is in Namibië en sy het vir my kom bid en ons het gepraat en daar was ongelooflike goed wat uitgekom het en sy het net vir my gesê, "Alicia, ons gaan nou, as jy wil gedoop word, dan gaan ons jou doop, maar jy het nodig om, jy weet, om met die Here openlik te wees en jou sondes neer te lê en ook regtig hom nader aan jou wil hê." En weet jy, dit is waar ek nog nooit in my lewe het ek die Here se is asof ek sy stem kon hoor, maar so duidelik dat hy sê vir my, "Alicia, jou leefstyl is nie reg nie. Jy het nodig om nou terug te draai. Die tyd raak min. Die koms is vinnig. So jy het regtig nodig om terug te draai." En weet jy, dit is vir my amazing dat baie mense jou altyd probeer oortuig dis verkeerd, maar niemand kan jou oortuig andersins as die Heilige Gees en die Here nie. En ek het 'n gevoel in my hart gevoel, dis soos in, ek dink dit is in Ezekiel 36 vers 6, 24 tot 26 wat sê, "I'll give you a new spirit and a new heart." Jy weet? En Dis asof dit letterlik op daai oomblik met my gebeur het. Hy het vir my 'n nuwe hart gegee. Hy het vir my 'n siel, die Heilige Gees net so diep in my ingeplaas om te verstaan wat aangaan. En ek het teruggekom en Het hulle jou toe gedoop daar? Hulle het, ja, sorry. Hulle het my, ons het sommer, ek was siek en toe het ons sommer die bad vol bietjie warm water ook gemaak, laat hulle my doop. En weet jy, ek sal dit nooit vergeet nie. Dit was 11:55 die 3de Maart 2023 en dit was ongelooflik. En vandat ek teruggekom het, is dit asof met my meisie wat ek toe huidiglik mee saam is dit asof die Here regtig net so met my werk en dis moeilik en ek kon nie meer myself sien in so 'n lewe nie. Ek wou nie myself meer so sien nie. En ja, ek het teen Oktober, toe ek op my eie, dit het my 'n tydjie gevat om uit die verhouding uit te kom en ongelooflike mens saam wie ek was, maar dit was nie wat die Here vir my wou hê nie. Maar ja, toe ek daar uit en tot en met vandag toe, al wat ek nou wil hê in my lewe is regtig die Here. En die openbaring wat ek sien net nou die dag, net om vir jou vinnig te sê, in my een Bybel waar ek heeltyd ge-highlight het, soos in Romeine 1 vers 6 en ek dink, ja, vers 24 tot 26, wys dit baie duidelik dat die Here sê om 'n ander leefstyl te leef is verkeerd. En ja, dit is vir my net amazing dat die Here my klappe afgehaal het van my oë af. En jy ervaar nou 'n vryheid. Weet jy, ek is vir die eerste keer in my lewe gelukkig. Ek dink nie ek was al ooit gelukkig nie. Regtig. So, dit is regtig 'n groot getuienis wat jy deel. Ek wil so graag nog bietjie gesels, maar ons tyd is bietjie verstreke. So ongelukkig kan ons nog nie verder gesels nie. Maar ek wil net vir jou vandag sê, uit my hart uit, as die Here na jou kyk, dan sien hy 'n awesome persoon. Hy sien 'n wonderlike, pragtige mens. Baie dankie. En dit moet jy vir jou aantrek. Nou ja, ek wil net ons luisteraars herinner, ons het gesels met Alicia Brits wat haar getuienis met ons gedeel het. Jy luister na Radio Kansel, jou daaglikse reisgenoot. Die program is Hospivisie en is tyd dat ek 'n oordeenking met jou deel. En ek gaan met jou deel uit Johannes hoofstuk 8 en ek begin lees daar vanaf vers 3. Die skrifgeleerdes en die Fariseërs bring toe 'n vrou wat in oorspel betrap is en laat haar in die middel van die kring mense staan. Hulle het vir hom gesê: "Meneer, hierdie vrou is op heterdaad betrap waar sy oorspel gepleeg het. Moses het ons in die wet beveel om sulke vrouens te stenig, maar u, wat sê u?" Dit het hulle hom gevra om hom uit te lok sodat hulle iets kon kry waaroor hulle hom kon aankla. Maar Jesus het gebuk en met sy vinger op die grond geskrywe. Toe hulle aanhou om hom te vra, het hy regop gekom en vir hulle gesê: "Laat die een wat van julle wat 'n skoon gewete het, eerste 'n klip op haar gooi." Daarna het hy weer gebuk en op die grond geskrywe. Toe hulle hoor wat hy sê, het hulle een vir een begin wegloop, die familiehoofde eerste. Jesus is alleen agtergelaat saam met die vrou daar in die middel van die kring mense. Toe het hy regop gekom en gevra: "Mevrou, waar is hulle? Het nie een van hulle die oordeel oor jou voltrek nie?" "Niemand nie, Here," sê sy. Toe sê Jesus: "Ek doen dit ook nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sondig nie." Ek wil vandag bietjie met jou gesels oor sonde. Maar ek wil vir jou goeie nuus bring daaroor. Hierdie klomp skrifgeleerdes en Fariseërs was baie vinnig om mense te ondersoek en hulle dan te veroordeel en aan te kla vir die geringste oortredings. Hulle het hierdie vrou in die grootste skande gebring in hierdie groep mense. Voor almal het hulle die beskuldigings geslinger na haar. En hierdie vrou wat in sonde betrap was, was vir hulle 'n geleentheid tot oorwinning oor Jesus, want dit was strafbaar met die doodstraf. Maar Jesus het 'n ander perspektief op die saak gebring, 'n perspektief van liefde en vergifnis, en dit het lig gewerp op wie God werklik is. Dalk sit jy vanoggend met 'n groot skuldgevoel oor iets wat jy gedoen het of gesê het. Ons veroordeel ander so maklik en beskinder hulle agteraf. Het jy al daaraan gedink? Skinder is wanneer jy iemand anders se sonde bely in sy afwesigheid. Jesus het gepraat daarvan dat ons die splinter in iemand anders se oog sien terwyl daar 'n balk in jou eie oog is. Ek dink ons moet in die eerste plek mooi dink oor hoe ons ander mense benader en hoe ons hulle sien. Jesus het die sogenaamde onskuldiges misgekyk en iemand gesien wat sy liefde en vergifnis so nodig het. Ek glo dit het sy hart laat vermurwe. Hy het vergewe. Hy het bemoedig. Hy het liefgehad. En ek wil jou laat met 'n vraag. Wanneer jy met mense in aanraking kom wat sondige lewens lei of dalk net 'n lelike ding gedoen het, sal hulle as gevolg van jou reaksie nader aan Jesus en die kerk kom of sal hulle seergemaak wegbeweeg van die kerk af? Kom ons bid saam. Vader, help ons tog om nie te veroordeel en te beskinder nie, maar help ons om soos U na mense te kyk, soos Jesus na hierdie ontugtige vrou gekyk het, met vergifnis en met liefde. Amen. Ek wil jou nooi om saam met my te luister na die musiek wat ek nou vir jou gaan speel. Mens kon jy hom vat. Weerloos kosbaar, toegeknoop in lappe om die koue lug te vnuik. En ek weet Jesus gebore as 'n seun, die op tot waarheid breek die leeu. Oh, dankie vir die kruis. Oh, kom sit. Vrede op aarde. Brood van die lewe, oorvloed vergewe, grootste groot genade met sy koms is ons versoen. Knos en snoesig, ek sê op telkens, altyd veilig in die holte van sy hand. Weerloos kosbaar, saamgesnoer in liefde, geborgen in sy sorg. En ek weet Jesus gebore as 'n seun, die op tot se waarheid breek die leeu. Oh, die kruis. Oh, kom sit. Vrede op aarde. Oh, ek is sprakeloos. God word ons optelbrood. Kruimel vir kruimel voed hy ons diepste nood. Romeine 12 vers 2 sê: "Laat God julle verander deur julle denke te vernuwe," en God bring ware verandering wanneer ons ons lewe aan hom oorgee. En hierdie is absoluut 'n bewys daarvan. Die lied wat ons so lekker na geluister het, was Optelkind van Ilse van der Merwe. Nou ja, dit was die Hospivisie program wat aan jou gebring is deur Radio Kansel en geborg is deur die Abba Embrace Stichting. En jy kan meer van hulle gaan uitvind op die webtuiste van www.abba.afrika en daar kan jy ook betrokke raak by hulle. Pieter Barnard en sy vrou, hulle doen ook die sielewenner kursus en 'n rentmeesterskap kursus waar jy leer hoe om siele te wen en ook hoe om jou finansies volgens 'n Bybelse beginsel te hanteer. Nou hierdie kursusse is verniet en as jy so 10 of meer mense bymekaar kan kry, sal Pieter en Helene julle kom besoek. En jy kan gerus die Hospivisie kantore skakel vir meer inligting en hierdie besonderhede by hulle te kry. Hospivisie bied ook kursusse aan wat geakkrediteer is deur die Universiteit van Pretoria en jy kan hulle kantore ook net skakel vir meer inligting hieroor. Julle sal hierdie kursusse baie geniet. Nou ja, jy is welkom om hulle kantore te kontak by Pretoria kode 012 329 9492 en praat met Luvengo en sy is 'n pragtige mens en sy sal julle mooi help. Luvengo kan ook 'n e-pos ontvang, so jy kan vir haar e-pos stuur by friend@hospivision.org.za. En dan besoek asseblief die webwerf vir meer inligting oor die werk wat Hospivisie doen en ook hierdie kursusse wat hulle aanbied. Dit is by www.hospivision.org.za. Ons posadres is posbus 12423 Queenswood 0121. So skryf vir ons, ons sal graag van jou wil hoor. Nou ja, baie dankie dat jy vandag saam geluister het. Ons bid dat God se woord jou geseën het en dat jy 'n vol week van genade sal ervaar. Tot volgende week, selfde tyd, selfde plek. Ek is Tanya Verster en ek groet jou hartlik en ek speel uit met Ek soek na meer deur Imagine. Ek soek na meer van U, Heer. Ek soek na meer van U, Heer. U is waar my hart. net vir my.